Goeiemorgen. Het is zo lekker om die gezichten te zien allemaal en ons hoop het gaan met allemaal baie goed. Laat het al so hier en daar so effenkies rustiger ook gaan en laat mense meer tijd het om bietjie by julle self en by familie uit te komen. Ons vir die mense, kan ek so bietjie sien wie gaan hier in die volgende week wegloop bietjie? Ja, ons is blij dat jullie vanochtend nog weer saam is en ons, jullie moet toch veilig weglop, hoor. jy ken die story van die sientjie wat besluit het, hy gaan weglop, want sy ma het hom te kwaad gemaakt. En toe hier achter middag, toe kry sy ma om, toe sit hy daar op die randsteentjie. En sy sê nou, ek het gedacht, jy moet wegloop. Hy sê, ja, maar mama het gesê, ek mag nie oor die straat loop alleen nie. Toe kan hy nie wegkom nie. Ja, nee, wees toch veilig en kom weer veilig terug. Ons het so hier en daar een besoeker by ons vandag. Leen kan ek maar sê, ons hoop het is nou nie besoeker, dis een verloofde vrou, so ons is blij dat julle ook vanochtend hier saam met ons is. Het is lekker dat ons vanochtend hier saam kan wees. Ek wil net so een of twee goedes net sê, voordat ek vir Fani gaan oorhandig. Julle het gesien die almanak toe gekom, ons is baie opgewonde, julle moet mooi gaan kyk na die symboliek ook van die wat so besig lyk, sommige klomp fotoekies, wat vir ons iets wil eintlik intrek in die Heerese pad met ons, op een pad van behoort, een pad van groei, een pad van verzorging en van diens. Ons het in twee formate, technologie, die is daar maak het ons nou makkeliker, so is het in twee formate uitgedruk vir die mense wat het in die handsakke wil insit en so, en julle kan die boekie weergawe daarvan vat, hulle is daar uitgestel, en die wat het die verjaardag wil inskrywe hier en achter die toiletdeur ophang, julle is baie welkom om ook die groter weergawe te vat. Ons het nie genoeg afgedruk dat allemaal twee kan vat nie, maar as julle twee vat, gaat ons het ook nie achterkom nie. En as julle wil saamvat vir bieren, is julle ook welkom. Ons het net twee goedjies, julle het hopelik gesien op die aankondigings, dat ons die personeel gaan morgen so klein bykie sommer net weggaan en die vreugde van die jaar vier, so die kantoor maak so bykie vroeger toe. Let maar net daar op asjeblief. En dan is ons met die finale jaar katekisante, ons het een hele jaar lang gesoek om een datum te kry wat al die skole waarby hulle betrokke is en al die kinders te kan akkommodeer. Ons is nou reg, ons gaan nou tussen die 8ste en die 11de januari, maar daar is nog skoolvakantie. So ons is op soek na een nader plek, een mens kan nie 12 stuks net in twee kar gaan nie. So as ons een nader plek kan kry waarna toe ons kan gaan, ons sou Witstrand toe gegaan het, die het toe nog ongelukkig die riemat geval. Ons het een plek, by Strandfontein, waarna toe ons kan gaan, maar dan het ons een busie nodig, ten minste groter vervoer
iets met de hak. Ons het nou al een klomp kampterreine ook probeer. Julle sal verstaan dat ons een plek nodig het waar ons ook een bietjie stil kan raak met die span saam. So kampterrein, die terreine waarvan ons bewus is, wil op hierdie stadium nie lekker inpas nie. So as julle voorstelle het, as julle moontlikhede het, kom praat asseblief net met my. Die span van twee wat weer vir oggend hier inval, baie dankie vir die musiek. Ons is opgewonde daarvoor. En Tony, dankie dat jy maar altyd bereid is om in te staan en vir ons die woord te kom oopbreek. Ons het groot waardering vir die werk wat julle ook sommer net deur julle getuienis in die dorp doen. Baie baie dankie daarvoor en baie welkom. En dan as deel van die verwondering in hierdie kerstyd. Ali, is dit jou handewerk weer? Ons is diep dankbaar vir die manier waarop jy jou gawes, ek sal nie vra wie se petrolgeld is, maar waarop jy jou gawes gebruik tot eer van die Here. Kom kyk weer van naby ook na rangskikking van lof. Mag vir oggend se saam wees hier, ook in die teken staan, nie net van afwachting nie. Jy weet, Advent is afwachting, nie net afwachting nie, maar van lof aan die Here oor wie ons in verwondering is. Baie dankie, Giepie. Ek is dankbaar dat jy ook een draaikie kon maak. Ja, ons weet, die Here is hier by ons. Hy sê vir ons in sy woord, kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. En daarom maak ons hier die vlammetjie brand. Die vlammetjie is klein vanmôre. Brand, vlammetjie brand. Hie. Ek kan hom nou sien, maar julle kan hom nog nie sien nie. Dan moet ek hom eers oopswys. Hy sal net beter brand. Maar die vlammetjie gaan vir ons vertel, ons weet in ons geloof, die Here is hierso. Hy sê vir ons dit in sy woord, en nou gaan ons dit maar net sien net maar, die vlammetjie brand om te sê, kyk, ek is by julle al die dae, tot aan die volleinding van die wêreld. Ek gaan vir ons uit Psalm 117 lees in ons voetum. Prys die Here alle nasies. Loof hom alle volke. Want sy liefde vir ons is sterk. Aan die trou van die Here is daar geen einde nie. Prys die Here. Amen. Liewe gemeente, hoor wat die Here sê. Vrede vir julle. Vrede vir al Godse kinders en almal wat met hulle harte na hom toe keer. Vrede vir elkeen wat in die naam van die Here kom. Eer aan God in die hoogste en vrede aan al Godse kinders op aarde. Amen. Nou, voordat ons sing, wil ek net dat ons kerse wat ons in die adventtijd, die afwachtingstijd mee besig is. Laas week was het maar so die kers van hoop. Wat ons vir ons sê, daar is altyd hoop wanneer jy aan die Here behoort. Vandagse kers is die kers van vrede. Ja, of hy wil nie bietjie brand, of hy wil net, ja, gaat hy lekker. Die kers van vrede. Dan dink ons altyd aan wat die engele gesing het. Vrede op aarde en die mense een welbeha. En dis vir my die wonder dat die Here vir ons kan sê, julle vind in my julle vrede. Nie soos die wêreld gee ek vir julle nie, maar gee ek my vrede aan julle. Kom ons loof die Here en ons sing saam.
uit lied, lied 354, ons sing daarvan al 4 verse. Ons gaan uit die woord van die Here, Matteus 22, luister naar die samenvatting van die wet van die Here. Toe die Fariseërs hoor, dat Jezus die Sadduseërs die mond gesnoer het. O, dit is mooi, gesnoer het. Het hulle bij elkaar gekomen en een van hulle een wetgeleerde het, om een vraag probeer vasttrek. Meneer vraag, wat is die grootste gebod in die wet? Jezus antwoord om, jy met die Heere jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan is, jy met jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. En wanneer Jezus die laatste aand saam met sy disciples is, dan sê hy vir hulle, ek gee julle een nieuwe gebod. Die ou gebod is, julle moet mekaar lief wees soos julle self lief. Maar ek gee julle een nieuwe gebod. En die nieuwe gebod sê, soos ek julle lief het, moet julle mekaar lief het. Soos ek die vredemaker tussen julle en God gekom het, om vrede tussen julle en God te bring, soos ek julle lief het. So moet julle mekaar lief hê. Kom ons word stil voor die Here. En ons gee kans dat die Here vir ons deur sy gees oortuig, het ek so lief gehad. En as ek het nie gedoen, dan kom ons bely dit voor die Here. Amen. Aan elkeen wat met een ware berou en ook met een oprechte geloof jou toevlug geneem het tot die enigste verlosser, Jezus Christus, verkondig ek in sy naam, jou sondes is jou vergewe, en jou sondeskuld is uitgewis. Jezus sê, deur sy skrywer Johannes, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, om ons die sondes te vergewe, en om ons van alle ongerechtigheid te reinig. Kom ons staan nou, en dan sing ons die twee verse uit die 353. Ons gaan twee dele lees uit die woord van die Here. Markus 1 van vers 1 tot 8. En dan Johannes 1 van vers 1 tot 18. Markus 1 vers 1 tot 8. En Johannes 1 vers 1 tot 18. Met Godse woord op voor ons, kom ons by ons hoofde. Elke keer wanneer ons as die kinders, die adventskinders, die voorreg het om te kom stil word in die teenwoordigheid, dan is daar net dankbaarheid in ons harte. Dankbaarheid vir u liefde wat u werklikheid gemaak het. Die manier wat u vir ons kom wys het deur u seun te laat mens word. Die manier wat u toegelaat het dat u kind op aardse, in 'n aardse woning kom woon, groot word, mens word, en as mens aan 'n aardse ma en pa gehoorsaam was, sodat uiteindelik hy sy gehoorsaamheid aan u kon verwerklik toe hy aan die kruis die finale opdrag uitgevoer het. Dankie dat u hart gebloei het toe u gehoor het, toe hy in Getsemane gesê het, as dit kan, laat asseblief die beker by my verbygaan.
Toch het hy gesê, nie my wil nie, maar u wil geskied. En met u volharding, Heer Jezus, met die genade wat u ontvang het om te volhard, ten spuite van al die spot, van al die beskaming, van al die pijn, van al die ellende, het u kon hou, totdat u kon sê, dit is volbring. En nou het ons die heerlike voorreg om as u gemeente, vanoggend hier in u teenwoordigheid te kan kom stil word. Nie maar net as mensekinders by mekaar nie, wat vir ons al klare groot voorreg is, maar as adventskinders, mense wat nie net terugkyk en sien die kind is gebore nie. Die verlosser, die vredemaker het gekom nie. Maar dat ons dan ook kan vooruitkyk na die wederkoms. Wanneer die finaal vrede tussen u en u kinders op aarde sal gee. En die finale oordeel sal plaasvind oor elkeen wat die rug op u gedraai het. Ons is dankbaar dat met al die ongeregtigheid en verkeerdhede rondom ons, ons die vrede het. U vrede, dat u die sake nie so gaat los nie. U sal finaal u vrede hier op aarde kom vestig. Met u wederkoms. Dankie dat ons vanmorgen hier kan sit as mense wat het weet en wat met verlange daarna uitsien. Maar ons bid dan ook, Here, dat u vir ons genade sal gee om in ons uitsien daarna dag vir dag so te lewe dat ons lewens uitroep die Here leef en hy kom weer. Maar hy leef nou al in my. Ons bid het, Heilige Gees, omdat u dit vir ons moontlik maak. Amen. Markus 1, van vers 1 af. Die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God, begin so. Markus is baie direk, hy sê, dis hoe die evangelie begin. In die boek van die profeet Jesaja staan daar geskrywe, kyk, ek stuur my boodskapper voor jou uit, hy sal die pad vir jou reg maak. Iemand roep in die woestyn, maak die pad van die Here gereed, maak die paaie vir hom reguit. En so het Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig dat die mense hulle moet bekeer, sodat God hulle sondes kan vergewe en dat hulle hulle moet laat doop. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom en hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. Johannes het klere van kameelhaar gedra met leerbande om sy heupe en hy het van sprinkane en veldheuning gelewe. Hy het gepreek en gesê, die een wat na my kom is my meerdere. Ek is nie eers werd om te buk en sy skoene los te maak nie. Ek het julle wel met water gedoop, maar hy sal julle met die Heilige Gees doop. Johannes 1, van vers 1 af. In die begin was die woord daar. En die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. En alles het hierom tot stand gekom, ja nie enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man wat deur God gestuur is, sy naam was Johannes. Hy het gekom om getuienis af te lê. Hy moes van die lig getuig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom.
Hij was zelf niet die lucht niet, maar hij moest oor die lucht getuig. Die ware lucht wat elke mens verlig was aan kom naar die wereld toe. Hij was in die wereld. En die wereld het hier rond tot stand gekomen. En toch het die wereld om niet erkennen. Hij is naar zijn eigendom toe gekomen en toch het zijn eigen mensen om niet aangeneem. Maar aan allemaal wat hem aangeneem het, die wat in hem gloe het, het die recht gegeven om kinders van God te worden. En is het niet van nature nie, nie die drang van een mens of die besluit van een man nie, maar God is hulle vader. Die woord het mens geworden en onder ons kom woon. Ons het sy heerlijkheid gezien. Die heerlijkheid wat hij als die enigste zin van die vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ik bedoel het toe gesê het. Hy wat na my kom, is my voor, want hij was voor mij reeds daar. Uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. God het die wet door Moses gegee, en die genade en die waarheid het door Jezus Christus gekomen. Niemand het God ooit gezien nie. Sy enigste Seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het om bekend gemaakt. Die laatste vers, wat die naaste aan die Vader is, die het om bekend gemaakt. Is eindelijk voor ons om voor ons te zeggen: als jullie ooit iets van die Vader wil weten, kijk maar net naar mij. Dat is wat Jezus gezegd heeft. Maar ons tekstvers vanmorgen is Johannes 9, ik lees die boodschapvertaling daarvan. Jezus, die ware goddelijke licht, was op pad naar die wereld toe. En hier die licht ze stralen, ze op die mensen en hier die wereld val. Hier die licht ze stralen, ze op die mensen en hier die wereld val. En hier die dag, wat ons denkt aan die kerst van vrede. En ons komt achter, daar is baie plekken op hierdie aarde waar niet vrede is. Nie, ons weet het. Ons hoor maar net als we op die televisie kijken, in Gaza en Israël en die Libanon grens gaan het niet goed, nie, daar is oorlog. En die vredere van die 7e oktober is verschrikkelijk. Ons weet van die Oekraïne wat nou nog in een kwaai strijd met die Russen gewikkeld is. En dat is een moeilijke situatie daar in die deel van die wereld. Het raakt nou winter bij hulle en hulle gaan aan met oorlog. En ons sit hier in een heerlijke warm Zuid-Afrika, in een land vol relatieve vreugde, behalwe as jy in Natal bly. Want daar weet jy nie hoe lang jy nog gaan leven nie. Hulle het baie ouens wat daar vermoor word. Alhoewel in die Weskaap hoor as die bendes maak ook baie mense dood. Ons leef in een wereld vol oorlog, vol onvrede. En als ons in hierdie tijd naar gezinnen kyk, dan kom ons achter, wanneer mensen samen vakantie hou, dan is het veronderstel om heerlijk en lekker en vrolijk samen te wees. Maar bij baie gezinnen is het niet zo nie. Daar is onvrede. Deur die jare is ons aan die gang en hardloop ons en ons doen elk in ons ding. Maar nu wordt het vakantietijd. En dan kijken we naar elkaar en dan weet het niet om die tijd samen te verwijlen. Vooral als het net op pret en plezier gemaakt is. Nie. Want dan is elke net op hemzelf gericht. En dan is daar ook nog onvrede. En dan, overal waar daar zulke onvrede is, is het of die donkerte die plek wil oorweldig. En in het donker wereld, het Jezus gekomen, want ons moet niet denken die tijd in toen Jezus mens geworden was het een vrolijke, vredevolle tijd niet. Daar was wel zoiets soos die Pax Romana, die vrede van die Romeinse Rijk. Maar oorals waar haar opstand was, het die Romeinen gekomen en die mensen totaal weer verdruk. Dit was niet een makkelijke tijd niet. Als jij in Israël daar het gewonnen, als een Romeinse soldaat naar jou toe gekomen, dat je onmiddellijk gehoorzaam, anders had je in die moeilijkheid geland.
Dit was niet een lekker tijd in Israël. Dit is ook omdat bij hulle op dat stadium een Messias verwachting was. Maar hulle Messias verwachting was iemand wat soos David zal komen en die koninkrijk van Israël weer zal vestig. Hulle het nie verwacht dat die eeuwige lig zal komen en kom mens word. En zal kom wees dat als mens hy bereid is om te dien en nie om as Heer op een troon te sit en die wereld aan hom te onderwerp met mag en geweld nie. Hy kom en hy kom wees wat Godse liefde is. Die lig wat die vrede tussen ons en God bring, het hy kom een werkelijkheid maak. Jezus Christus, die vredemaker, die lichtdraar, het kom mens word. En hy het gekom zodat het in elkeen van ons leven een werkelijkheid kan worden. Dit is ook om hy daar sê, allemaal wat in hom glo, het die recht om kinders van God genoemd te worden. Ek moet by die punt kom om te sê, ek weet, Jezus Christus is die Heere, maar Jezus Christus het in my plek ook die straf op my sonde gedra, en daarom kan ek sê, ek is nou in hom, een kind van God. Ek het vrede. Ek het vrede wat ek nie kan verstaan nie. Filippense praat van die vrede wat die verstand te boven gaan. Jezus self sê in Johannes 14, my vrede gee ek aan julle. Nie soos die wereld nie, my vrede. My vrede te midden van moeilike omstandighede, te midden van onvrede in die huis. So baie mal het ek in die verlede, toe ek baie met die jeugd te doen gehad het, gehoor van kinders wat zwaar kry, oor die onvrede tussen ma en pa, dat die kinders hulle aan die slaap huil, want hulle weet nie wat in hulle pa en ma se lewens aangaan nie. Christus kom, en hy kom bring nuwe vrede. Hy kom bring vrede vir kinders wat onvrede ervaar het. En dis eintlik aangrypend dat hoe dat die vrede wat die kinders dan ontvang, uiteindelik in die huis deurwerk, want hulle begin bid vir ma en pa. Die lig wat hulle ontvang het en die vrede wat in hulle lewe gekom het, maak dat hulle besef, maar dis net Christus wat vrede kan bring. En hulle begin bid vir pa, en hulle begin bid vir ma. En op die Here se tyd, nie op ons tyd nie, kom daar toch wel vrede in daai huis. En dis net genade dat het gebeur. Dis absoluut die Here wat kan antwoord en vrede in mense harte bring. Ek weet van een heel klompie mense wat het so ervaar het. Maar die vrede wat dan so kom, mag een mens nie vir jouself hou nie. As Christus in my leven vir my sy vrede kom en werkelijkheid maak het, dan kan ek nie maar achteroor sit en ek is nou tevrede, ek kan nou maar in die aande sit en TV kyk en my duimpies rol en ek hoef my nie te bekommer oor 'n wereld wat besig is om verlore te gaan nie. Dis nie hoe dit werk nie. As kinders van die Here word ek nou geroep om hierdie vrede wat ek ontvang het, die vrede wat in my lewe en in my gesinslewe een werkelijkheid kom word het, dat ek vra, Here, geef my u genade om die vrede ook uit te dra na ander. Geef my u genade om met my lewe so te leef dat mense sal vra, wat gaat met jou aan? Hoekom is jy so rustig en tevrede? Ons het hierdie naweek wat ons nou by sit, het ons eintlik twee geleenthede wat vir jong mense plaasvind. Die ene is 'n groep by Plettenberg Baai met 'n groot fees wat hulle nou daar aanrig. En dan hoor ek die een ookie sê, toe hy nou sê, hulle geniet hulle so, toe sê ons kuier saam en ons drink saam. Dat is of dit nou die belangrikste ding is. Maar aan die ander kant hier by Noordhoek, het ons 'n groep by jong mense, wat mekaar leer ken en een skoolverlaterskamp opzet, mekaar leer ken met ooms en reiers wat vir hulle leer, as kind van die Here
kan jy sy vrede in hierdie tyd ervaar? En is nie nodig om drank na te jaag om vrede te heen. Eindelijk sê Paulus mos, moet nie drank word van wyn nie, daarin is losbandigheid. Word vervul met die Heilige Gees. En ek sê nie, die kamp in Noordhoek is daarop gerig om die kinders te vervul met die Heilige Gees nie. Maar dit is een plek waar een mens dit vind, dat kinders wat daar is, as hulle daar vanaf terugkom, dan het hulle een vrede en een uitsien na volgende jaar en jaar daarna. Omdat hulle die vrede vors daar ontdek het, wat jy nie by plek naar die baie gaan kry. Die Heere is bezig om te werk op verskillende plekke, op verskillende maniere. Maar hy wil hê dat ons hom sal toelaat om my te gebruik in ander mense se lewens. Ons kan nie wanneer ons nou sy vrede gevind het sê, ek sien die gesin is nie lekker nie. Maar hulle moet maar sien en kom klaar, elke huis het sy eie kruis. In my hart begin dit by gebed. Elke keer moet ek by die punt kom om te sê, die lig wat in my lewe kom skyn het, wat die donkerheid uit my lewe uit kom verdryf het, dit maak dat ek wil bid vir daai huis. Daai huis waar daar onvrede is. En is interessant hoe die Here verskillende gesinne so op 'n mens se hart lê om voor te bid. As ons net vir hom vra, Here, vir wie moet ons bid? Hy gee dit in ons harte en hy help vir ons om te bid dat sy vrede in daai huis 'n werklikheid sal word. Die vrede van God is 'n werklikheid. Dit is iets wat ons verstand te bowe gaan, wat ons nie kan verklaar nie, maar hy gee dit aan ons en ons mag dit nie vir onsself hou nie. Ons mag nie agteroor sit en sê die wêreld moet nou maar sien en kom klaar nie. As ligdraer, want dis waartoe ek nou geroep word. Die oomblik as ek kind van die Here word, word ek geroep om 'n ligdraer te wees. In Matteus 5 staan daar: "Julle is die lig vir die wêreld. Laat julle lig so skyn dat die mense julle werke sal sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik." Ons is geroep om ligdraers te wees. Om sy lig te laat skyn. Nie vir my eer nie, maar om elke keer te kan sê, dis die Here. Dis die Here wat sy lig in my lewe laat skyn, en dit is hy wat deur my ook die lig vir jou 'n werklikheid wil maak. Nooit sal ek dit so kan sê nie, ek moet dit eenvoudig leef. Elke keer dink ek aan moeder Teresa, is een van die mense wat dit gesê het, wees 'n getuie, van God se lig, van God se vrede, van God se liefde. En as dit nodig is, as mense daarna vra, gebruik dan woorde. Ons liefde en ons vrede moet die lig vir hierdie wêreld wees. En dit is eintlik wat vandag se Kers ook vir ons van kom bevestig. God se vrede word in die Kerstyd 'n werklikheid, weer op nuut. En ons mag bid vir sy vrede. Ons mag bid dat die vrede sal kom in tussen Rusland en Oekraïne. En maak nie saak watter ego daar rondloop wat wil keer dat dit gebeur nie. God mag dit laat gebeur, omdat ons bid daarvoor. Ons vra dit van hom. Dieselfde met Israel en die Palestynë. Dis eintlik meer die Hamas en Hezbollah. Dis die ouens wat byvoorbeeld besluit Israel mag nie bestaan nie. Hulle moet uitvernietig word. Ons moet bid vir die vrede van die Here vir Jerusalem, maar by implikasie beteken dit ons moet bid vir vrede tussen Israel en die mense wat saam met hulle in Palestina woon. Die Here alleen kan oplossing gee. Het help nie ons praat met die Verenigde Volke of in die Veiligheidsraad daaroor nie. Die enigste een wat 'n verskil kan maak, is God die enig. En hy het sy lig vir ons kom gee. En nou mag ons vra, Here, laat u lig skyn in daardie land waar u gebore is. Laat u lig skyn in die verskriklike donkerheid wat daar gekom het na 7 Oktober, of op 7 Oktober en daarna.
laat die lig skyn, helder skyn. Gebruik die kinders om dit te doen. En als die Heere vir jou roep om te gaan bid in Israel, moet nie bang wees om te gaan nie. As dit die Heere se roeping is, dan kan jy gaan, want daar is net een plek waar jy veilig is, en dit is binnen die wil van die Heere. As jy nie in sy wil is nie, is jy nie veilig nie. So laat ons vraag, Heere, wat is die wil vir my? Moet ek hier by my huis sit, en my vinger op die kaart gaan druk, daar waar Jerusalem is, daar waar Gaza is, daar waar al die plekke is wat ons van hoor oor die TV, en bid vir die plekke, dan is dit reg. Maar as die Heere vir jou sê, trek jou skoene aan en neem jou sak, en gaan bid in Jerusalem, dan kan ek jy sê, nie Heere nie. Dit het al gebeur dat mense baie spesifiek so toe gaan, om te gaan bid. Maar op die Heere se tyd, soos wat hy dit wil hê, binnen sy wil. Vanoggend wil die Heere vir ons net maar kom sê, julle het my vrede ontvang, en ek gaan finaal, wanneer ek weer kom op die wolke, wêreldwyd my vrede kom gee. Ek gaan my lig skyn oor die hele wêreld. Ek gaan al die donkerheid uitvee. Ek gaan al die dinge wat pla en wat verkeerd is, uitwis. Wanneer hy kom op die wolke, sal elke knie voor hom buig, en elke stem sal erken, Jesus Christus is die Heere. Jesus die vredemaker. Jesus die een wat bereid was om sy vredemaakproces te kom wandel tot aan die einde. Want dit het hy gedoen vir my, en dit het hy gedoen vir jou. Baie spesifiek vir jou. Hy het vir jou kom vrede gee, maar juist so dat jy ook betrokke kan wees in sy vrede wat in die wêreld moet ingaan. Jy is 'n vredemaker. Want jou vredemaker, Jesus Christus, sit aan die regterhand van die Vader om te kyk hoe sy kinders besig is om sy vrede uit te dra wêreldwyd. Wêreldwyd. Kom ons laat hom toe om ons te gebruik. Jy, kind van God, jy is 'n vredemaker. Amen. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Heere, ons wil vanoggend kom sê dat het so maklik gebeur, dat daar nog dinge is wat ek graag gedoen wil kry voordat u weer kom. Sommige van ons wil huis koop of huis bou. Sommige van ons wil nog eers kinders hê, sommige van ons wil nog eers trou voordat u weer kom. Sommige van ons het nog ander ideale wat ons wil sê, maar wacht net so bietjie Heere tot ek dit bereik het. Maar vanoggend wil ons kom sê, Heere, u tyd is die regte tyd. Vir ons is al wat saak maak dat ons in u teenwoordigheid nou leef. Dat ons u teenwoordigheid ervaar, dat ons ondervind u is by ons. U is by my en u gebruik vir my in die koms van u koninkryk. Dankie dat ons as die gemeente vanoggend kan kom bid. Kom bid, Heere, vir kinders wat besig is om keuses te maak. Dankie dat ons kan bid vir kinders wat die geleentheid het om die skoolverlaterskamp daar by Noordhoek te kan bywoon. Dat het vir hulle spesiale geleentheid sal wees. Dat hulle sal terugkom as baie spesiale ligdraers. Dankie dat ons kan bid vir kinders wat net dink aan drink en alles wat verkeerd is. Buitensporig drink. Nie onthou wat vorige aand gebeur het nie. Dat ons kan vra, Heere, dat hy vir hulle teen hulle self sal bewaar. En dat hy lig sal deurbreek. Op onverwagte maniere ook vir hulle. Ons bid, Heere, vir
ons matriek wat nou klaar examen geskryf het, en vir hulle lewenspad vorentoe, en van alles wat op hulle wag. Ons pleit by u Here dat u u lig in hulle lewens sal laat skyn, om soos die Psalm sê, 'n lamp vir hulle voet te wees, om vir hulle die pad aan te wys. Ons bid Here vir uitslaa waar op gewag word, en ons wil vra dat u tog u vrede in mense harte sal gee. Vooral vir die ouens wat verskrikke benoud is, dat het hulle nie goedsin genoeg sal wees nie. Heer, ons bid ook vir kinders wat klaarmaak met universiteit, wat nou, as het ware, universiteitseinde verkamp moet beleef, en nie weet hoe nou verder vorentoe. Ons bid, Heere, dat jy ook in hulle levens nuwe koers en richting sal gee. Ons dank jy, Heere, vir elke kind in wie sy levens hier ingegryp het en vir hulle koers en richting gegee het. Vir elke kind wat weet dat hulle hier ligdraers is en wat het uitlewe, ons loof jy, Heere. Ons dank jy vir kinders wat 'n verhouding met jy het. Heere, ons dankie ook dat ons vanoggend kan bid vir mense wat met vakansie gaan. Baie is al op die paaie. En daarom bid ons ook, Heere, vir almal wat op die paaie is. Almal wat met kwaai verkeer te doen het. Gee geduld en gee genade en gee bedagsaamheid. Dankie, Heere, vir mense wat landwijd bezig is om te bid vir dit. Heere, baie dankie dat ons mag bid vir hierdie gemeente. Dankie dat jy in hierdie gemeente aan die werk is. En ons is dankbaar dat jy vir Giepie en die Lisma geroep het om hier te wees. Om vir jy hier te dien. En ons bid dat jy vir hulle rustigheid en vrede sal gee in hierdie tyd. Gee vir hulle genade om u teenwoordigheid te ervaar. Dankie dat ons ook hulle kinders en kleinkinders aan u kan toevertrou. Ons weet, u is besig om in hulle lewens u lig helder te laat skyn. Here, ons bid ook dat u as ons nou hier uitloop van elkeen van ons skynende ligte in u teenwoordigheid sal maak. U is ons Here. En ons is u vredemakers. In Jesus naam. Amen. Kom ons gereedheid om die Here te dien met ons gawes. Ontvang nou die seën van die Here en gaan leef as ligdraers en vredemakers in die koninkryk van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die vredemaker, en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is met elkeen. Amen.